Ek waardeer wat jy vir my doen. Weet jy nie al sit met die tranen in jou lewe vanoggend? As jy huil, huil ek ook in my hart. As jy seer kry, kry ek ook seer. As iemand jou te na kom, het hulle my te na gekom. As iemand lelik is met jou, is hulle met my lelik. En as iemand van jou vir jou lief is dood is, is jou moeder, dan is iemand van my ook dood. Hy lik saam met jou. En ek kan nou nie altyd vir jou wees nie, ek is jammer al dood. Maar ek is daar vir jou. Ek het nog nooit een vrou gesien wat so baie doen vir een man, soos jy. Ek waardeer dit. Niemand sou my agter my aangeryd en my al die gered het, my eie gif en alles en sulke nete skietstokke is, man, ek het nie voor wil in die wêreld die voete gooi in die klas. Bring dit jou. God het my ryklik geseën met 'n vrou soos jy. As ek kan op hierdie aarde net my instrumente het, my wilkie saam jou vertelkoroskop in ons lewe. Ons het nou nie wat ander mense het, jy, ons het nie so baie nodig om die koninkryk van God te haal nie. En mense het net geloof nodig. Dit aardse skatte maak het baie keer nie haal. Maar as ek alles moet verloor en ek het net vir jou, is dit nog steeds, en ek het God in my hart en vir, maar vir al die jou ook, dan is dit nog steeds die rijkste man in die wereld. Ek sê vir jou baie dank vir wat jy vir my doen en ek is lief vir jou. Ek is baie lief vir jou, want daar is nog een vrou vir jou. Ach my lief, dit is sommer een groot, groot plezier. En nee, ek is bly, jy is daar vir my regtig. Die Heere het geweet om ons twee by mekaar te sit. Hy het net geweet, ek is die regte vrou vir jou, wat na jou gaan omsien, na jou gaan kyk, en vir jou alles doen wat jy graag doen wil hê. En hy het geweet, ek het een man nodig soos jy. Nee, hy het ons twee by mekaar gesit met een rede. En ek is elke dag dankbaar daarvoor. Ek dank die Heere daarvoor. Ek is, sê elke dag dank vir die Heere dat hy jou vir my gegeen. Regtig, jy kyk mooi na my. Jy kyk mooi na jou. Jy sorg mooi vir ons. Al is nie baie by die huis nie. Ons mis jou baie regtig. Maar jy is daar vir ons. En ek weet, as ek hartseer is en af is en so, weet ek jy voel dit aan en jy weet, daar is iets fout. Yes. Ek is blij, ek het jou in my leven met jou. Ek is regtig baie wat lief vir jou. Ek sal geen ander man wil gehad het behalwe vir jou. Jy is regtig die beste man. En ja, ek kan net met lof van jou praat, regtig. Jy is baie goed vir ons. En ek is regtig baie wat lief vir jou. Jy is geen som vir ons. Dankie my skat. Love you.